Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal, besig om te kyk na die drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 5, die oordeel se goeie nuus vir 22 tot 28 April. Ons GTeks vers vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 7. Dit lees soos volg. En hy het met 'n groot stem gesê: "Vrees God en gee hom eerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom." en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het Openbaring 14 vers 7 Ek lees weer En hy het met 'n groot stem gesê Vrees God en gee hom eerlikheid want die uur van sy oordeel het gekom en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het Openbaring 14 vers 7 Kom ons begin met gebed Ewige Vader baie baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om saam te kom hierdie woord te open en daarin te leer Hemelse Vader, waarna ons kyk na die eindtyd gebeure. weet ons Here, dit is die tyd waarin ons lewe. Daarom bid ons die Here asseblief dat U U woord in ons sal oopmaak sodat ons kan verstaan Here wat U wil vir ons is. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Haai baie welkom by ons prediking vir vandag se les. Ons het weer Wiet saam met ons. Wiet, baie welkom en dankie dat jy saam met ons die lesie doen vandag. Baie dankie om David, dit is altyd lekker om jy te wees. Dankie Wiet. Ons is vandag by uh Woensdag 26 April. In ons opskrif is 'n e vligtige blik op die hemel. Nou in Openbaring 4 ehm um, word Johannes 'n geopende deur gewys waar deur hy die hemel kan sien. En dan kom daar 'n uitnodiging daartoe in vers 1 van Openbaring uh hoofstuk 4 wat sê kom op hierheen. En eksal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. En so nooi Jesus dan vir die apostel om deur die geopende deur te kyk. En die ewigheidsbeslissende tonele van die groot stryd tussen goed en kwaad te aanskou. En so word ons ook genooi, net soos Johannes, om 'n blik te kry op die ewige God se verlossingsplan. Ons is dan getuienisse van hierdie hemelse hofsitting waar tydens die fundamentele kwessies beslis word terwyl ons toe kyk ontvou gewigtige dinge en gebeure in die groot stryd tussen goed en kwaad. Die lesie vra ons om kyk na Openbaring 4 vers 2 tot 4. Dan word daar gevra watter ooreenkomste toon hierdie gedeelte met die oordeel wat in Daniël 7 beskryf word. Nou as jy dit kan onthou Daniël 7 praat van die vier diere wat uit die water uit opkom en ehm um, iets dit praat ook dan van 'n troon wat reg gesit word, 'n oue van daardie wat gaan sit op hierdie troon. En trone is reg gesit. En dan word die ou van die laas so 'n bietjie beskryf. En uh, hulle vra hierso watter ooreenkomste toe in hierdie gedeelte met die oordeel wat in Daniël 7 beskryf word. Nou kom ek lees gou-gou vir ons Openbaring 4 vers 2 tot 4. Ehm um, en dit lees En dadelik was ek in die gees en kyk daar staan 'n troon in die hemel en een sit op sit op die troon let wel daai een is met 'n hoofletter vers 3 En hy wat daarop sit het in sy voorkoms gelyk soos die steen jaspers en sardes en rondom die troon was 'n reënboog wat in sy voorkoms gelyk het soos smarag en rondom die troon was daar 24 trone en op die trone het ek 24 ouderlinge sien sit bekleed met wit klere en hulle het goue krone op hulle hoofte gehad. Nou weer eens, wits, watter ooreenkomste toon hierdie gedeelte met die oordeel wat in Daniël 7 beskryf word? In die skrifgedeelte in Openbaring het ons duidelik 'n troonkamer toneel en waar God die Vader op die troon sit omring met hemelwesens en weerligstrale wat sy oordeele uitbeeld. Dan in danen vers 4 sien ons dat 24 ouderlinge op die troon sit. Nou, wie is hierdie 24 ouderlinge? Die les sê dat ons in ag moet neem dat Israel van ouds se priesterlike stam 24 diensgroepe gehad het en die priesters het namens die volk voor God ingetree. En in Petrus se eerste sentbrief noem hy noem hy die, die gelowiges 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom sore dit kan moontlik wees dat die 24 ouderlinge in openbaring al die verlosters wat saam met God om die troon hebel verteenwoordig. Dit dit kan wees soos hulle sê moontlik, maar dit kan ook diegene wees wat met Christus se opstanding uit die dood uit opgestaan het en saam met hom opgevare toe hy hemel toe opgevare is. Dis nou op daai dag van opstanding. Want op daai dag het hy vir ehm um, vir Maria gesê Uh, gaan sê vir my broers om my op daai sekere plek te ontmoet. Ek se dit my eie woorde, kan nou nie elke woord onthou nie. Ehm um, wat ek gesê het ek gaan hulle ontmoet, maar sê vir hulle ek vaar op na my vader en hulle vader. Want daar was tyd gereus dat Jesus gesê het moenie my vat nie. En daarna toe sê hy vat hom my. So daar mos iets gebeure tussen daai gebeure. En, en en die les sê hierso dat dit kan moontlik wees dat dit diegene wat met Christus se opstanding al die dood het opgestaan het ons lees daarvan in Matteus 27 vers 52 in Efesiërs 4 vers 7 en 8 saam met hom opgevaar het met Jesus se hemelfaart. Hoe dit ook al sê baie interessante onderwerp daai. Maar hoe dit ook al sê dit is baie goeie nuus. Want hier het ons 'n groep mense, mense wat sondaars was, wat gered is, wat om die troon van God staan. Om I mean, jy hoe awesome is dit? En net soos ons was hulle ook versoek geweest. Tog het hulle deur die genade van Christus, die krag van die Heilige Gees, wel oorwin. Wat vir ons sê ons kan ook oorwin, hè. Maar hulle is bekleed met wit klere wat verteenwoordig die geregtigheid van Christus. Dis slegs Jesus se geregtigheid wat ons sondes kan bedek en wat ons van sondes kan reinig. Nou elkeen van hierdie het ook 'n goue kroon. En dit is soos 'n gedenkteken Hulle wat moedig teen die bose gestry en geseëvier het, is 'n oorwinningskroon wat hulle het daar, 'n Stefanos kroon, soos ons in 'n vorige les gesien het. En hulle is deel van die hemelse koninklike geslag. Mense soos ons, is dit nie ons awesome, op daai gedagte ons gaan dit ook beerwe nie. Dit is baie awesome. Dis awesome. So ons sien dat hoe 'n troon reg gesit is, net soos wat ons sien in Daniël 7, troone is reg gesit en nou praat dit van die ou wat op sy troon gaan sit het. En ons sien dat in die hemel ehm um, dat God daarop op sy troon sit en om hom is dan hierdie hemelse wesens. En dan begin hulle te sing en hulle lofsange bou op en bou op en dan word hierdie lofsang opgeteken in Openbaring 4 vers 11. Ek wil dit vir ons lees. En wies sal jy dan vir ons afslut met gebed asseblief? Dit is so pragtig hierdie Openbaring 4 vers 11 wat sê U is waardig o Here om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag want u het alles geskape en deur u wil bestaan hulle en is hulle geskape Openbaring 4 vers 11 Kom ons lê die o. Dankie liewe Vader vir nog 'n dag so n Bybelstudie. Dankie dat ons waarhede uit die Bybel kan leer en elke dag iets nuuts kan leer. Dankie liewe Here dat daar soveel dinge is wat ons wat ons kan leer wat ons nog nie weet nie. Here, ek vra dat U met elkeen sal wees dat U ons sal beskerm en Here dat U ons veilig sal hou. Dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie wits. Baie dankie julle saam ons ingeskakel vir van vandag se les. Tot volgende keer. God se reges seën.